Die lelike eentjie en jou ware identiteit. Voel dit asof jy nie inpas nie? So asof die wêreld jou nie verstaan nie? Miskien is dit omdat jy nie is wie hulle sê jy is nie. Die storie van die lelike eentjie leer ons iets kragtigs. Onthou, hy was nooit 'n eend nie. Hy was van die begin af 'n swaan. Hy het nog net nie in die water gekyk nie. Handelinge 17 vers 28 sê, want in hom, dis nou in God, lewe ons, beweeg ons en is ons. Jy is dus nie verlore nie. Jy is ook nie verwerp nie. Jy is definitief ook nie 'n mislukking nie. Jy is 'n kind van God. Wanneer jy in die spieël van God se woord kyk, sien jy nie jou verlede nie. Jy sien jou ware self. 'n Erfgenaam van die koninkryk, iemand gevul met God se gees, gereed om te kan vlieg, om te kan sweef soos 'n arend. Moenie langer soos 'n eend leef as jy 'n swaan is nie. Ontwaak, onthou, God woon in jou en jy in hom. Jy is nie wie die wêreld sê jy is nie. Jy is wie God sê jy is.